Goeiemôre. Dit is 19 Desember en ek het 'n belangrike afkondiging vir 'n live wat ons môre sal doen, die Saterdag die 20ste Desember. En dit sal wees Saterdagmiddag SA tyd, tussen 5uur en 7uur SA tyd, Saterdagmiddag en Saterdag aand. Nou, hoekom dit so belangrik is as die ander, ek het twee special guests wat saam met my gaan wees hierdie Saterdag. Die een het julle laasweek ontmoet, is my vrou. So vir vrae wat mense het oor lewe in Amerika en veral oor skoolkinders en so. Onthou, sy werk nou al vir jare by skoolsystem. Vir daai tipe vrae is sy beskikbaar, en maar ook 'n vroulike persepsie van lewe in Amerika. Iemand wat oorgekom het en nou in Amerika lewe, daai is ook beskikbaar om haar vrae te vra vir dit. Dit sal so die eerste uur cover, en dan die tweede uur van 6 uur tot 7 uur, nog 'n special guest, en hierdie keer is dit 'n vrou van Amerika en sy het 'n autistiese kind. So daar kan ons vra vir haar vra oor wat se support het sy gekry vir haar kind by die public skole. Sy werk ook by die skool. Sy is nou nie 'n teacher nie. Sy werk in die eetsaal. Jy weet, in die kombuis, maar kos vir die kinders en al daai tipe van dinge, en sy werk in die kombuis. So hier in Amerika, die skole hier in Amerika, jy gaan nie pouse met jou toebroodjies uit en speel op die parkie en weet of op die rugbyveld sit en toebroodjies eet nie. Jy gaan na die eetsaal toe. Dis vir breakfast en vir lunch. So sy werk daar binne in die eetsaal. Help met kosvoorbereiding en al daai tipe van dinge en opskep vir die kinders en so aan. Maar sy het 'n autistiese kind wat ook in die skool is, obviously. En sy kan 'n baie vrae antwoord in verband met die support wat sy kry uit 'n public school en is daar kostes aan verbonde en so aan. En dan ook nie net dit nie. Ook ander vrae oor lewe in Amerika vir haar met so 'n kind, wat beleef sy en wat se support kry sy en so aan, en hoe pas die kind in by die res van die kinders. So dis belangrik vir die mense wat dan enige disabilities onder kinders het, wat kinders saambring wat disabilities het, van physical tot mental disabilities. Ons sal vra oor dit kan antwoord. En dan gaan ons ook fokus op lewe hier in Amerika, wat kan jy verwag? So kyk 'n bietjie as jy 'n vrae het oor wat kan jy verwag, kan jy solank onder op hierdie video vrae plaas wat ek sal antwoorde voorberei, maar dan ook tydens die live kan jou antwoorde opkom. Onthou net, die tweede helfte gaan Engels wees. Julle kan in die vrae in Afrikaans sit, no problem, ek sal dit translate, maar die Amerikaanse girls, sy verstaan nie Afrikaans nie, so julle kan die vrae in Afrikaans plaas, ek sal dit vir haar translate en sy sal dit obviously in Engels antwoord of in American antwoord. So dis môre, 5 uur die middag tot 7 uur die aand, SA tyd, live met twee spesiale gaste. Sien julle dan.